Goeiedag en ons kuier vandag oor ons pad na geluk en my tema vandag is selfgemaakte geluk. In Lukas 6 vers 21 sê dit salig is julle wat nou ween, want julle sal lag. Ek het in vorige gesprekke twee stellings gemaak wat ek graag weer wil gebruik. Stelling nommer 1 kom ons en kry ons in Psalm 1 vers 1 tot 3 en kom ons lees dit saam. Welgelukzalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie, maar sy behaag is in die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nag. En hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie. En alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit. Welgelukzalig begin dit hier. Hierdie woord is baie belangrik. Dit plaas geluk vir ons op 'n plek dat as ons dit verstaan, dan verstaan ons dat ons die oorsaak, die begin en die einde is van ons geluk. Kom ons kyk na die woord, welgelukzalig. Hebreeuse woord isher, isher wat vertaal word op baie plekke met geseend in ons vertaling in Afrikaans. Maar beraka, die woord beskryf God se seën, wat sonder rede of oorsaak is, eenvoudig gestel, dis voorspoed. Daar is nie noodwendige rede nodig nie. God seën, finies en klaar. God is a good God, he blesses. Dit het niks met jou te doen nie. Jy het nie beheer daaroor nie, as jy die ontvanger is, het dit alles met jou te doen. Jou gehoorsaamheid. Hy het ons geseën met elke gawe in Christus Jesus. Alles het te doen met die Here as die gewer en jy as ontvanger. Isheur echter word ook somtijds met seën vertaal, of dan nou hier die regte is wel gelukzalig, soos hier in Psalm 1 vers 1. Dit beteken selfgemaakte geluk. Jy jouself maak jou eie geluk deur goeie besluite of deur prosesse met 'n positiewe gewaarborge uitkoms. Dis die verduideliking van hierdie woord. Hoor weer, jy jouself maak jou geluk die goeie besluite of die prosesse met 'n positiewe gewaarborge uitkoms. Dit bring my by die tweede stelling. Geluk is nie per ongeluk nie. Ongelukkigheid is ook nie per ongeluk nie. Daar is twee verskillende woorde vir seën geluk soos ons daar verwys het. Eerstens daai baraka. God seën jou deur waarde toevoeging soos om te voorsien, te beskerm en voorspoed te gee. Tweedens is die isheur seën. Jy seën jouself deur waarde toevoeging in jou lewe as gevolg van goeie besluitneming met 'n positiewe uitkoms. Dis meer op die emosionele welheid gelukkigheid, die isheur blessing. Wel, geluk, salig, het te doen met hoe en met wie en met wat. Onthou nou, as ons tot die besef kom dat van ons geluk, ons eie verantwoordelikheid is, sal hy alles tot jou beskikking gebruik om 'n goeie uitkoms te bewerk. Hoe meer gereedskap jy het, hoe makliker word dit om 'n goeie positiewe uitkoms te verkry. Ons moet net ophou om mense en dinge en omstandighede te blameer en dan wag sodat jy gelukkig kan word. Kom ons kyk na die proses van die hoe. Psalm 1 vers 1, wel gelukzalig is die man wat nie wandel in die raad, met die klem daar, van hulle wie God nie herken nie. Raad kry, is die eerste ding. Jy seën jouself as jy jou omring met mense wat raad kan gee in die area, waar jy antwoorde soek. Almal wat vreedsaam is en oulike vriende, is nie noodwendig goeie raadgevers nie hoor. Spreuke sê in die raad van vele lê daar wysheid. Dit kan geluk veroorsaak, dis hoekom. Gee jou behoefte 'n naam, of dit jou buite jou lê of in jou is, noem dit wat dit is. Onthou, geluk daag nie net uit die bloute uit op. God sê die vrug van die gees is blydskap. 'N vrug word gevorm as gevolg van 'n gesonde proses en voeding. Dit is die eerste, hoe kry raad. Die tweede, hoe, die woord van God as 'n bron, as 'n antwoord. Dis die wonderlikste bron om leiding van te kry.
Die woord handel met beginsels van toepassing op geld, vrouwens, mans, die huwelijk, kinders, werk, interpersoonlijke verhoudings, erfporties enzovoorts. Die woord handel met ons verlede, al die seer, mislukkings, verliese en ook die uitkomste. Dit handel met ons hede, die nou, ons vrees, ons bekommernisse, konflikte, drank, seks, magsposisies. Die woord handel met jou toekoms. Politiek vorentoe, jou kinders, jou afsterwe, jou opstanding van die dooies en die ewigheid. Dit beloof sekerheid waar ons deel met areas wat ongelukkigheid veroorsaak en dis die punt, dit handel oor alles. Alles wat jou lewe raak, word deur aangespreek deur God se woord. En dit gee leiding tot 'n positiewe uitkoms. Eerste was dus, jy kry raad. Tweede was, by die woord van God as bron, vir hulp en raad, oor jou verlede, hede en jou toekoms. Derdens, die persoon van die Heilige Gees. Ons moet soek na die waardevolle en kosbare hulp en leiding wat die persoon van die Heilige Gees bring in ons lewe. 'N fontein wat opspring en jou soeke na geluk bevredig. Die Heilige Gees dring hom nie op aan ons nie. Dink daaraan, hy weet en verstaan jou diepste geheime, jou seer en jou teleurstelling. Ook jou drome, jou toekoms en jou ambisie. Hy vra nie eers geld vir sy dienste nie. Hy wag vir jou uitnodiging en jou toestemming. Hy is nooit die oorsaak van jou donkerte nie. Die Heilige Gees sorg altyd vir lig, vrede en blydskap. As uitnodiging vandag Psalm 1 vers 1 nooi jou uit na 'n gelukkige uitkoms wanneer jy raad kry en goeie besluite neem wat jou sal lei tot 'n positiewe en 'n gelukkige uitkoms. Is jy bereid om te kyk na die hoe, die wie en die wat van jou besluite en jou prosesse? Kom ons bid. Heilige Gees, ons nooi U vandag om ons hulp te wees in die hoe en die wat van ons besluite. Amen.